Welkom by die oordenking, dinsdag ochend of aand, hangen wanneer jy na hierdie kyk of middag. Ek hoop jy is regtig ingeskakel wanneer jy hierdie stukkie luister en kyk en dat jy sommer jou Bybel oop het en saam lees. Ons is besig in Romeine, gister na Romeine 5 gekyk, vandag teksdeel uit Romeine 6 vers 1 tot 2. Sê, beteken dit nou dat ons in sonde moet voortlewe sodat die genade steeds oorvloediger kan word? Hoegenaamd nie. Ons is immers dood vir die sonde. Het is toch onmoontlik dat ons nog langer daarin kan voortlewe. So wat Paulus hier aangaan is, gister het ons geleer dat Jesus in een vriendskapsverhouding met my en jou wil staan en dat God ons gekies het as vriende lang voor toe ons nog sondaars was en voor Jesus nog vir ons kom sterf het en met Jesus se sterfte en opstanding, toe word ons in een vriendskapsverhouding ingebind. Maar nou skryf hy, hoor jy, maar nou hou die mense net aan leef soos wat hulle wil, want hulle sê, hey, ons is ons vriende, so ons kan net aangaan. En hy sê, moenie hierdie fout maak nie. Moet nie dink, hoor jy, as God genadig is en Jesus my vriend, dan kan ek ons maar leef soos wat ek wil, hy gaan my toch vergewe nie. Dit is nie wat vriende doen nie. Dit is juist omdat jy in een vriendskapsverhouding staan, wat jy respect het, wat jy liefde het, wat jy omgeet. Ek bedoel, jy kom nie by vriende se huis en breek net als en sê, ag, is my vriende, hulle gee nie om nie. Nee, jy pas het juist op. Jy probeer regtig, wanneer jy daar kom, jou gedra op een manier wat jy sê, maar ek wens hulle nooit my weer. En dis wat Paulus hier skryf, hy sê, hoekom wil jy doen? Hoekom wil jy in sonde leef? En hierdie vriendskapsverhouding vertroebel. Hoekom wil jy sonde gaan taart, en het gaan jy weer later insluk? Hy sê, pas op, juist omdat ons in een vriendskapsverhouding met God staan, moet ons nou een ander leven leef, een leven wat dood is vir die sonde. So, hoe lyk jou leven? Leef jy en speel jy nog een bykie met sonde rond, omdat jy weet, God is genadig en hy gaan vergewe? Of loop jy juist weg van dit af en sê, weet jy wat, ek is in een vriendskapsverhouding, in een liefdesverhouding met my God, en ek wil nie meer meng met hierdie goed nie. Vandag, wat bykie voorraad? Kyk waar is jy bezig om sonde nog toe te laat in jou leven en te maak asof het niks is nie. Want dis nie wat vriende doen nie. Ons is ernstig hier oor en dis wat Paulus die mense ook waarskyn vir my en jou vandag en sê, wanneer die vriendskapsverhouding iets leliks maak, net omdat God genadig is nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, mag ons vandag die wonderwerk besef dat jy ons vriend wil wees en bly, maar laat ons nie meer in sonde dwaal nie. Laat ons nie meer in het instap en denk, ach, is ok, ons het een God wat vergewe nie. Maar laat ons het begin haat, soos wat die sonde haat. Want hierdie sonde slik ons later in. Ons denk, ons kan het hanteer, ons denk, ons kan het beheer, maar het is sterker as ons het alleen probeer doen, en dan oorval het ons. Vandaag kom ons en ons kom, en ons Heer, ons wil wegdraai hiervan, en hierdie vriendskapsverhouding met u, dis van ons wil werk. Dankie vir Paulus' briewe, dankie dat hy ons daar die tyd al begin waarskei, en sê, wanneer die fout maak, om die genade goedkoop te maak nie. Ons dank hier daarvoor, ons prijs hier daarvoor in Jesus naam. Amen. Sterkte vir die rest van jou dag en moet nie langer iets doen wat dit wat God mooi vir my en jou gegeet uit genade uit, lelik te maak dier met sonde te speel nie. Lekker dag verder, goed gaan, tot ziens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.